Goeiemôre. Daar sê weer 'n kop oop skietertjie vandag. Ek het gisterand op TikTok hierdie Briani en Tipex en Enrico en Jacques Rousseau en al die manne se mannewales bekyk. En toe het ek goed gedink om oor rykdom en roem te praat. Wat maak dit jou beter as 'n ander mens? Of wat gee jou dan die reg om op te tree soos 'n groot stoor? Jy sê moerse tier, as jy baie followers het, of jy is bekend, of jy het baie geld, wat maak het? Tipex, jy haal Briani uit oor hy arm is. Dit is kak, my maat. Ek het al meer arm mense gesien met meer styl en klas as jylle fokken twee. Jy lyk ook vir my na armgat in elk geval. Nou, jy een armgat kan nie ander armgat een armgat noem nie. Maar kom ons praat oor rykdom en roem. Rykdom en roem maak nie niks anders dan nie. Ek kom uit 'n klein dorpie uit waar die ryk mense dink hulle gat is tank. Loop met hulle neus in die lig, groet net as hulle jou nodig het. Sulke tipe dinge. Almal lekker hulle jacke, want hy kan 'n paar rand maak by die ou. Dis al, hy likeie as hy fokken doos nie. Maar, en ons was op binnelanders al gewees. Ek het baie beroemde sterre in my lewe al ontmoet. Ek het baie foto's op Facebook, saam met my en my verloofde, en saam met baie beroemde ouens. Ons was op extra so binnelanders eye-opener gewees, die binnelandsterre dink dan hulle gat is dan, o, fok, nee, kyk, hulle is groot toore, vir al die blankes, hulle groet jou glad nie, die girls, nee wat, jy is benede hulle, maar, snaaks genoeg, King Koetser na medester, die ouma die kaalkop, hulle was baie vriendelik, al die extras gegroet, gesê, hoop ons werk lekker saam met julle, alles, nice mense, baie punte by my verdien. Die ander, die ou dik gaitjie wat een of ander ou se seun is, hier, kyk my maat, dis houdings, ek gat jou nie pla vir aantekening nie, ek lyk nie as binnelanders nie. So, dit maak geen verskil van jou, of jy ryk, en of jy beroemd is nie. Jy sit op die toilet, jy kan groot rolle, jy kry nou dan loopmagie, jy kry babbelas, jy moet jou klere uittrek as jy gaan stort, nie gaan die selle plek sek eindig. Sê soet onder die grond, of hoop die as, as jy verasel word. So om te dink, dat jy een of ander God is, omdat jy geld en meer mense ken as ek, want dis wat roem is. Of meer mense ken jou, as vir my. Nee my maat, ek behandel jou die precies die selle as die ander.